summer. Would be the lekker koop van kaart, is het baie geniet het. Kan baie gezellig met jullie lekker kijken, die wintertrouwe is altijd leuk. Ons gaan volgende naar die Heilbronk toe gaan, ons vraag eerst vir die prachtige bruid om Heilbronk op haar ouwe sien te stel. Hierdie weer, in het maandag, dat my pa weer by die park neem was,
Engels nog besig as praat met oorsteur. Voel ek na die rug naas my pa se hand en voel ek oor pa se hand. Nou, buiten dat ons ongelukkig baie baie rol gelyk ook, het ek hierdie week besef dat dit is precies waar jy male altyd is. Of sien ek nie my hand meer so baie my male uit nie? Is male se hand op die daar, draag om my net af wat wanneer ek nie is. Baie baie dank vir alles. Deze video heeft gezegd, jou familie kan jy nie kies nie, hulle is geskenk aan jou soos jy aan hulle is. Mag ek eendag vir my kinders die veilige hand en geskenk wees wat nodig my was. En hulle was geen veiliger plek of wat is een uitstellende gevoel as my moeder se hand was. Of my moeder. Jacobus, om ons die bruidspaar aan jou drank om te sê. Stevige fondament waarop hulle gebouw is. Ek kan eerlijk sê dat hulle mekaar aanvul, rustig hou en dat hulle elkeen hulle eie spasie mekaar vind om uniek te wees. Anders, vanuit jou die eerste sêvakanties aangegaan het, was ek in die rest van my gesin nog nie een oomblik sê dat jy deel van ons gesin geword het, al was jy maar soms op my gaan. Ek sal nie beter zwaar as jy kon kies nie. Ons het lang al gesikkel om van ons ver te kry en sal het ons games te speel. Maar een paar weke gelede het een combinatie van groepsdruk en procrastination by die universiteit die ooraan van hem gekry. Ek weet nie of Arjan wel so dankbaar daarover is nie, sy Klaas ons die video daar. Jy is ook so genoeg die enige persoon wat elke keer dat hy is my les is, en net so onder jou snoot op het my kutsel. Ons is hier van dokter. Arjan, jy is een van die min meisies wat as een honorary brood die titel van honorary brood te geken is die al jy so vind. Jy is veelzaam, laagzaam en van soms ook al die innuende vir die ellende van ons ouders. Afgesien daarvan is jou maatschappelijke werk in aanzet in jou medische studies het ek gesien dat wat ware werk in deze gesmaak is. Ek moet erken dat het lyk of medische studenten harder werk is aan ingenieur studenten. Al is het net omdat julle data sheet langer is en julle nie net al die werk nog vind. Maar ek sal het nie op enige ander tyd weer herken. Ons hele familie is baie trots op jou. Vooral ook omdat jy na huis gesoek het. Mag jy en anders in mekaar veilig al wat vind en mekaar altyd toestel geniet. Ons klinkt het laatst op die bruidspaar, maar hy en Kennis, vijf, zijn, kennis, vijf, zijn, en al glorie, ja, en al glorie, ja, en al glorie, ja.
problems with booking on Eldron Copsha Airways in Brazil, as a day. Je man kan wees en die dag sal met jou deel. Ek sal elke dag my bed te probeer om een goeie man te wees en jou gelukkig te maak. Ek hoop heilig dat as jy vandag op jou uit huis gespiek sit en jy nie die baan pak, dat jy dit nie enigszins aan my sal wil doen. Ek hoop so. Hoi. Blij jy kom met mama. That's it. Yeah, I can look at you here. And, yeah. That's it, right, my new boy, Paul and Ma. I've been excited. Yeah, I've been not all right for you. And, thank you for your time for that. That's my sister, I've been a little proud of you. I've been a little bit of a pass. En ek is heel seker dat allemaal wat hier voor sit en van die mense wat achter sit my sal kom slag as ek al nie mooi baan doen. Maar hy het nog nog. Hy het hele paar geleer daar in vleks. Danske. Goed, dankie dat julle nog iets sien, ek hoef is te sê, al van die begin af in julle huis nie verlaten. Ek het al lang al sy sien gekoel. Ek sal al genoeg. Dit is die laatste punt, so is ek uit. So, dank u. Dus, lekker om... Dank u, net ook naar uw vader. Goed, waar is dat? Dan gaan ek nou al na my eie man vaartie wat ek vir die hele lewe aan gehaald het. Kijk hier, had jy al dit? Yes! So die eie vaartie sê, ek was nie makkelijke kind meer, as ek, dit is een wonder dat ek nog lewe vandag, en dit is als met oor jylle harde werk, en ja, meestal in my kruisare is nie meer na my te danken. Dan, waar is my? Ek is denk ek wat jy nie mis my. Nee. Dank jy vir mama en papa se harde werk vir die jare. Ek waardeer dit baie. Dit is een goeie voorbeeld wat jy met my gestel het en ek sal myself vir my gesin en lach doen. Wat ek is en waar ek is vandag, is al van julle te danken. En ek wil net baie dankie sê daarvoor. Okay. Ja, kom dat in my kaas as ek dit. Okay, ja. Ja, nie, is nog wat in die stof. Dit doe ons. Dankie vir alle hulp. Ek sal op my tenen staan. Ek kan nie verbaan nie meer gedeel. Dankie vir alle ongekeerde vakanties, waasewaans, motorfiets en taartrij, amper en aankomende verkeer in rij, wat niemand van weet nie, maar gelukkig sy van sy boom. Kriketpietje bouw in die achterplaas en modder gevecht hou. Ek is heel seker as mama uitgevind het van die kriek toonslijn wat het zelfs al weekse gehad kan afgetrek. So, blij sy nie uitgevind nie. En ek was drie, ja, maar dit was onder my naas gekoesig. Ek moest al bijna kry,
toe dink ek dis nie lekker oor om daar te kort op myself te kom. Ek het gestoor. Complain toe. En hy kom maar, ek is my eerste laatste punt van my pa. Papa, dankie dat jy so hard gewerk het oor die jare en meestal naweek al gewerk het en vir ons al die gemeenskap gebied. Baie dankie daarvoor, sodat wat weer al ek waardeer dit en ek sou dit op my werk lê. Jy het my hele lewe lank. Titi is Philip. Dis omdat hy altyd Philip is. Ons is in die brein aan. Ja, wat is dit vir my ma? Mama? Dankie vir alle harde werk vir die jare en bal speel, cricket speel vir die TV en ruite uit wat uitgeslaan word. Wat het jy te doen? Ek maak maar niet zeker. Nie. Ek kom by hom, ek het hom gemis nou. Ok, jy dank dat jy my... Wat het jy my herinner het? Hulle sê, wat soek om haar sy liefde is onverklaarbaar? Want sy krijg baie keer slecht behandeling, maar toch vir een of ander rede bly sy liefde klein bliksempies. So, ja, dank jy mama. Dit was daai, jy het my eerste 7 jaar. En ek het die feest op vlag gehad, dit is die volgende. Dit is nou die einde. Ek het dit op my vel. Is dit? Is dit, ja. Mama, dankie vir die vriendskap wat ons ontwikkel het in die hoërskool en nog steeds het. Ek denk is dit jou maas wat hulle seun sal help om Afrikaanse klas te bounce en uit te teken in die kantoor nie. So, dankie mama. Dan kan ek vir my, ek kom met die helder om die op, kan ek my champagne te laat sien. So ja, ek wil even vraag, dus allemaal is die proclasie van lucht en helder, want my ouders al in staat. Ek wil net sê, mama, papa, alles wat ek vandag is te dank aan julle. Ek sal dit nie vergeet nie, en ek is ook nie uit die mens uit, maar nie waar nie, ek bly steeds die keer en ek sal julle onder. Lang sal hulle lewe, lang sal hulle lewe, lang sal hulle lewe, en op Maria, en op Maria, en op Maria. Hierdie is vinnig, bedoel. Nie, maar ek het vingertjes, daar is 5 mense wat ek voor dank moet sê, denk ek. Was ek daar, wat kan jy begin? Van over, met hier in Santie, vir baie mense en mooi, ek sê weer het vir. Daar, tweedens, Stefan, dank dat jy NC is. En, dank dat jy Martie. Tanya Martin se pak, daar is Tanya Martin pak en die pak is natuurlijk een huisje pak. Nu nie weet het in Sele, dat is een veldje. Sien jylle kom die so keer. Dan, ek mis jy. Waar is het? O ja, die mense wat van ver afkom, het ek jylle maar gesloten. En nog toe is dit, ek vergeet om vir jylle allemaal dankie te sê wat die is genaam. Baie dankie, dat is mense wat van die Westkamp af gereid het, jylle wat baie ver gereid het, en eerste van die dag, wel, Christus is ook al gereid, baie dankie. Dit is... Ek is jong, ek het al die name gegeef, maar dit is so'n Jepse, Tani en Neepies en Nani, ja. En dan sal ek al achterlik, maar al weet jy reis. Ek sê dit die naam en jy. Ek
daar nog vrouwen gekry, ek denk dat het goed met daar een ding, maar die rest het nog niet uit. Was hy, ja, dis die einde. Ja, knie dan. Als je bij die ontvangst kan verduidelijk hoe hy lyk, wat die kere is, dan sal ek hom weer teruggeef. Bedankt gaan weer omkom met die kaartjes, so as jy nog, vir die boks met die kaartjes, as jy nog die kaartjes het om in te gee, vir die bruidsbaan, dis die laaste kans, asjeblief. En wat dat nie tips nie, ek denk daar kan sê die cyclus aan, wat jy kan in later sit as jy gaan begin dans, maar nie nou nie. Ons sal ook lekker eet, en sal jy vir die bruidsbaan kans om te skep. Soos te vorige gesê, asjeblief gaan by die rechterkant in en by die linkerkant uit. Daar is nie specifieke volgorde van tafels nie. Maar kom ons geniet vir die bruidsbaan en die vakantie om kos te kry en lekker te eet. Geniet die ontvangs.
I'm gonna go get some more.